dan laaste maar nie die minste nie, ons sê al vir lede en dan ook vir John, ons fotograaf van ons plaaslike toerantie Talk and Tell. Welcome and thanks for your presence and support in our fight against plastic, our enemy. Die Veelveer Kaapland se projek vir 2019 is Plastiek ons vijand, Plastiek our enemy. And this fish sculpture, because this is what it actually is, also doubles as a recycle bin for used plastic. As plastic is actually off the beach now, here they can put it in so they don't litter our beach and that eventually does not end up in our ocean and endanger our fish life or sea life. So ek kan nie vir julle sê, ons het gewonder wat gaan ons doen. Wat gaan ons as VLP doen omtrent hierdie projek? En ons fysie voorsitter het toe gekom met die voorstel, kom ons maak hierdie vis en sit hom hier op as ons bydra in die voorkoming van plastiek op ons strande. En ek moet vir julle sê, sy het net 'n prentjie gehad. En sy en haar man het sonder, nou moet ek het sê, 'n goed gekeerde plan, 'n bouplan, het hulle hierdie vis opgestel en saam gesit en hom gebou. En ons sê vir hulle baie dankie daarvoor. En nie, jy sal ons dankie aan Henny. Hy wou nou nie wees vandag nie, hy is nou skaam, né? Want hy het geweet ek kan sy naam noem. So, hulle het hierdie gebou. Hierdie is galvanised, so ons hoop dit kan 'n bietjie langer hou hier by die see. So, ek gaan dan nou vra, ek wil nou nie baie stories maak nie, maar ek gaan dan nou vir Bob, hou maar nou nie. Maar die man kan ook nie kom. Ok, dan kom Sharon, gaan vir ons die blind knip. En dan is hierdie vis, of hierdie structure, en recycle bin vir plastic, officially in use. Okay.